Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons volgende gas gaan ek nou maar inlei, want kollega werk nie vandag nie. Ek wil net nie tussen al hierdie manlikheid kom nie. Julle praat oor bakkies en sulke goeders. Ek dink ek laat julle net toe om verder te gesels. Ja, Christiaan Baartman is hier. Ja, ons het bakkies gesels. Ja, maar kyk, ek's mal oor jou rok hoor. Oranje is my favorite kleur. Dit is fantasties. Is dit bietjie beter? Nou kan ek saam gesels. Jy is al ook in die tromp. Hier is 'n bietjie donkerder skakering nie. O, is hierdie donker? Ja, hier is ligter. Hier is burnt orange. Ja, nee, is burnt orange. Of sunset orange, is hier, is hier. Christiaan Baartman is vanmorgen bij ons nie atleef. Ons is zelfs specifiek oor sy jou nuwe enkelsnit, wat al die 10de uitgebring is. Jou 10 november. Dit is correct. Om die nuwe enkelsnit uit. Hy kom nog uit. Dit is nou Vrydag, nie? Vrydag. Ja. Hierdie Vrydag is woensdag. Vir Mekaar is die tune se naam. Yeah. Ons gaan later oor gesels. Kom ons gesels eers oor jou. Fantasties. Ek moet vir jou sê, wat jy in jou sak? Ek sien jy het 'n ding in jou sak. Is dit 'n knipmes? Ja. Het jy met 'n knipmes opgedaag by TV? Ek het altyd 'n knipmes by my. Ek meen, dis die beste tool wat jy ooit in jou lewe sal kan hê, is 'n ordentlike brownie. Jy weet, dis nie... Hy moet so klik. Dis net vir easy access. Jy weet, as jy braai, of jy het nodig om iets vast te maak, of hijack, of... Ek het in my lewe nooit gedink, ek sal as TV-aanbieder is 'n nut hê vir 'n knipmes nie. Ja, dis hoe, daar is oral drade en dinge wat jy moet sny en nou gaan jy met 'n koekbak en dan steak sny. Nee, hoe jy maak, moet jy nie 'n knipmes nodig. Weet jy wat die beste tool? Het jy 'n knipmes? Nee, ek het nie. Jy moet 'n knipmes kry. Want ek gou dat ek moet jy uithaal. Nee, ek jy moet 'n knipmes kry. Daar is altyd 'n doel vir 'n knipmes. Altyd. Maar die beste doel vir my, nee, en ek sê ek vir jammer pa, my pa's moet se doen nie. Is as jy 'n bier moet oopmaak dan. Dis 90% van die tyd is dit wat vir jou gebruik. Ja, ja, ek doen dit ook gereeld. Ja, ja, nee, maar jy gebruik nie die oog nie. Jy gebruik mos die oog. Ja, jy sy draai op die oog. Ja, jy is presies wat ek doen, man. Julle ken my so goed. Hoor ek, ek gaan vir jou vra. Jy was nou groot op die rugby kyk. Jy het baie video's gepost van rugby kyk. Het jou seun wees dit gehou? Ek het die laaste 3 games aan die hel geraak. Okay. My stem is maar weer. Dit was vir my senie tergend. Ek dink die semifinals het ek gesing by Loftus Park. Ons het 5000 plus mense gehad. Sure. Ons veronderstel 2000 mense te wees. Ek het nog nooit so baie mense so spanningsvol gesien nie. En dan eers kan freak almal uit. Ek het net nog gesit in chunk. Ek was net soos, "Fuck, ek is so lief vir jou." Vat my van. Vat my. Nee, dit was seker die mees emosioneelste ding wat ek ervaar het in my lewe. Ek weet nie. Issue. Dit klink amper soos trauma waardeur jy is. Ek moet 'n sielkundige gaan sien, ek sê. Ja, okay, maar voel jy dieselfde oor die Proteas? Ek hoop jy ondersteun. Hulle ook so wat hulle speel môre. Is dit hulle swem? Ag nee, Christiaan. Spierbal. Christiaan, môre speel hulle weer. Môre speel teen Afghanistan. Afghanistan. Ja. Maar die India game, blykbaar was 'n bietjie van 'n challenge. Ja, ons het so 2 gehad dat nie goed gegaan het. Nie goed gegaan het en nie goed gegaan deur Nederland nie, maar ons klaar in die semifinaal, so ek sê. Okay, dis fantasties. Okay, ek commit nou om die highlights te kyk van die laaste games. Okay, en jy commit nou om môre se wedstryd teen Afghanistan. Ek sal met liefde dit kyk. Ek sal na Baar toe gaan vir 8 ure so sit. Baie dankie, dis al wat ons van jou wil hê. Baar vir 8 ure. Jy vat daar 'n shot vir hier. Vir Suid-Afrika. Was gepraat van vir Suid-Afrika, jy het 'n baie patriotiese tune hierso vir Mekaar. Hy kom nou Vrydag uit môre. Ek gaan jy hom nou vir ons sing? Ek sal hom vir jou sing, ja. Wat bedoel jy, voordat die liedjie uitkom, gaan jy hom regstreeks sing? Kyk, dis amper asof ons in 2023 lewe en ons mag sulke goed doen. Wow! Jy weet, dis amazing. Ons voel spesiaal. Verstaan jy? Spesiaal. Jy is die eerste keer dat ek gaan actually sing, live. So ek het hom nog nooit ek hoop ek onthou die lirieke. Ja, hoendervleis. Net so. Nou, waaroor gaan die liedjie? Dis 'n patriotiese nommertjie. Ja, kyk, vinnige opsomming, is 'n baie lang story. 'n baie goeie pel van my Andries is een van die founding members van die Moot Biertwag. En hy het vir my gevra om 'n liedjie te skryf vir hulle. En ek is nie cool en ek begin so 'n ding. Biertwag liedjie. Ja, ag man, maar hulle doen moeite daar in die Moot. Ja. As hulle weet, dit lyk amazing. Hulle laaste 5 jaar daai plek so omgebou. Baie goed gemaak, ja. In elk geval, en in die tyd bel een van my pelle my, en hy sit oor see, en hy sê vir my, bra, kom, ons organise vir jou visa, ons het vir jou werk, hier's 'n bank, kom, ons organise vir jou hierso, jy begin jou nuwe musiekloopbaan hier, kom weg van daai load shedding crap af. Kom Australië toe. En ek is daar so, en ek is in, en dit is, ek worstel met hierdie ding, want ek meen, julle weet nou, ek is nog vir lank in die bedryf, en ek het nog nie regtig finansieel my break gekry nie, jy weet. En so raak ek toe nou 1 oggend 3 uur wakker, soos die Here wil, en hy sê vir my, Boeta, jy is hierso vir 'n rede. Ek het jou nie hier gesit om
om peanuts te bak nie. Jy is hier, het jy 'n purpose in Suid-Afrika. En binne 5 minute gee hy vir my daai song. En toevallig is daai beatwag song in my kop en net so binne 5 minute skryf ek die hele tune en dit gaan oor die feit dat ek kies om in hierdie land te bly. Want ek is hier geplaas. My voorvaders het geveg vir hierdie land. Gerard Hendrik Kritzinger het op die grense saam met hulle ry die boere of die Engelse afgeweer. Ons is my pa, my oupa grootjie is boere, resendelinge. Ons het hierdie land gebou. Ek en my familie het hierdie land gebou. Ons het hierdie land gebou. En ons sal hom weer bou. Is fyn. Ek breek af. Is fyn. 'n woud met afbrand om weer groen te kan groei. Dis okay. Dis fyn. Ons weet hoe om te bou. Ons is Afrikaners. En ek as 'n Afrikaner is geplant in hierdie land. Ek sal my wortels hier sit. Ek sal my vrou hier vind. Ek sal my kinders hier groot maak want ek is hier gesit. Al moet ons veg, al moet ons saam as 'n eenheid, maar dit is die ding. Ons moet saam die ding doen. Ons saam. Moet saam. Ons kan nie op ons eie, want die Afrikaner hou mos al van om sy kasteeltjie te bou. En as ons nou in ons kasteeltjie met ons wires en ons wifi, en dan gaan ons nou aan. Maar dit is nie wat werk nie. Ons is gemaak as 'n volk om saam te staan. En nie net Afrikaners nie, almal van ons. Maar ek is Afrikaner, en as Afrikaner sê ek staan. Ek staan vas, al met my broers, al met my sisters, en ek gaan hierdie land bou. En dit is waar die song gaan, want die Here het my geplaas. En dit is moeilik om dit te sê, want in vandagse era is geloof so weird, is so flexible, so fluid. Maar weet jy wat? Johannes sê vir my, deur my geloof word ek gered. Die Here het gesê, die wat in my glo, ek glo in God. Hy het gesê, ek drome van jou, drome van voorspoed. En nie drome van slegte dinge nie. Angs en al die goeders nie. En ek vat dit, want ek is 'n Christen, aanvaar, dis wat ek glo. En ons moet 'n bietjie staan en sê, as jy 'n Christen is, hierso, Johannes, dis wat hy sê. Jy weet, en as ons is saam, ons is 'n gemeenskap van gelowiges. Ons is nie individuele nie. So we have to stand together and we have to build this thing to the forward. Nie deur haat nie. Die Here het gesê met jou buurman lief hê. Nie haat nie. Ek moet Julius Malema lief hê. Al kan ek hom nie hanteer nie. Ek moet, want liefde verander. Nie haat nie. We have to love together and ons sal voortbou. Ons sal hierdie plek oorbou. En dis waar die song gaan. Dit gaan oor ons as 'n span, as 'n volk, as 'n nasie gaan vorentoe saam in God se wil. Wat is vir jy die gunsteling ding van die land? Ek dink, want ons sien baie keer die negatieve raak in die land, en nou is baie mooi dinge in die land. So as jy kyk na ons land, wat is vir jy die gunsteling van die land? Natuur. Die natuur? Absoluut. Die see, die woud, die berge. Ek gaan nou Koffiebaai toe vir so 'n paar dae in Desember, net om weer myself te vind. Dan sien jy kyk na die see, daar so is hierdie beautiful groen berge, en jy kyk so af op die see, en jy kyk so met al die amazing cosas. En dit is net of jy gaan Drakensberge toe, of weet, Newcastle, of Plebnagbaai, of KwaZulu-Natal. Daar is hierdie insanely beautiful plek wat ons het, hierdie vrugbare land, wat ons gekry het as 'n nasie. En dit is wat vir my so opgewonde maak, is die vrugbare grond wat ons het. Nou is ook nou, jy het nou geraak aan waar jy gaan om stil te word, want dit is ook deel van ons sosiale media vraag natuurlik. Waarheen gaan jy om stil te word, jouself te vind? Is dit maar oor die algeheel, die see, of wat doen jy? Omdat my lewe so chaos is, enige plek waar ek kan stil raak. So ek het 'n spesiale plekkie vir Jeffrey's Baai en Plebnagbaai. Ja. My ouers is daar net wat buite Plet, het hulle afgetree. So ek sê altyd my ex-as is daar. Op die berg, as jy kyk na Beacon All Hotel, is daar so 'n uitkykpunt. Ek gaan sit daar vir uur en ek speel gitaar en ek eet my slapchips. En jy weet, en dis soort van waar ek recharge. So, 'n stil plek waar ek die natuur kan sien, dan is ek happy. Sure. Christiaan, baie dankie. Dis 'n baie vinnige kort kuiertjie. Maar ons gaan nou jou tune hoor. En ons kan nie wag daarvoor nie. Die heel eerste keer internasionaal. Internasionaal. Dankie vir jou moeite vanmôre. Ek het mal jou knipmes en jou kousie. Baie dankie.